Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Donderdag 23 April. Ingesteldheid van die hart. Ons vermoë om deur die woord van God onderrig te word, hang grootendeels af van die ingesteldheid en perspektief waarmee ons die Bybel benader. Hoe verklaar 1 Korintiërs 2 vers 14 dit? Ons lees eers Job 22 vers 22. Neem tog uit sy mond onderrig aan en lê sy woorde weg in jou hart. Ons lees dan nou 1 Korintiërs 2 vers 14. Maar die natuurlike mens neem die dinge van die Gees van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid, en hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel word. 1 Korintiërs 2 vers 14. Wat beteken dit om 'n onderskeidingsvermoë rakende geestelike dinge te hê? Dit beteken dat mens insig en begrip aangaande geestelike dinge het. Iemand wat dus ontvanklik vir geestelike dinge is, put heeltemal ander betekenisse en lesse uit 'n bepaalde skrifvoorlesing as iemand wat nie ontvanklik vir geestelike dinge is nie. Dit maak tog sin. Iemand wat die Bybel as dwaasheid beskou, sal dit immers nie in 'n soeke na die waarheid raadpleeg nie. So beide ons ingesteldheid teenoor die Bybel en die wyse waarop ons dit lees, is van kardinale belang vir ons opwas in Christus, vir ons hegte vriendskap met hom. Hoe verduidelik Paulus dit in 1 Tessalonisense 2 vers 13, wat lees: Daarom dank ons God ook sonder ophou dat, toe julle die woord van God ontvang het, wat deur ons verkondig is, julle dit aangeneem het, nie as die woord van die mens nie, maar soos dit waarlik is, as die woord van God, wat ook werk in julle wat glo. 1 Tessalonisense 2 vers 13. Dit is deur geloof dat die woord van God in mense binneste werk. Wanneer jy die Bybel oopslaan met die oortuiging dat God iets deur daardie gedrukte woord vir jou wil sê, sal hy inderdaad met jou praat en aktief in jou lewe werk. Die feit is dat mense geloof en verwagtinge so 'n geweldige deurslaggewende rol in so baie sye van jou Christelike wandel speel. Nietemin is daar goeie nuus. Selfs al is jou geloof klein, dalk so klein soos 'n mosterdsaadjie, kan die Here dit laat groei. Lukas 17 vers 6 lees: En die Here sê, as julle geloof gehad het, soos 'n mosterdsaad, sou julle vir hierdie moerbeiboom sê, word ontwortel en in die see geplant, en hy sou julle gehoorsaam wees. Markus 9 vers 24 sê ook: En dadelik roep die vader van die kind met trane uit en sê, ek glo Here, kom my ongeloof te hulp. Een van die Bybel se groot doelwitte is om elkeen se lewe met die waarheid te verlig, om lig op die toestand van ons verhouding met God te werp en om ons te wys hoe om ons bande met hom te verstewig. As jou hart oop is vir die Heilige Gees en jy die woord met nederigheid benader, sal verandering beslis kom. Dit is natuurlik nie iets wat mens elke dag opmerk nie, aangesien die soort verandering in hierdie toename in Christus stapsgewys plaasvind. As ons egter aan sonde en apatie vasklou en nie bereid is om te verander nie, gaan Bybellees nie veel in ons lewens uitrig nie. Die invluisterende Heilige Gees wil ons nader aan Jesus Christus bring. Die vraag is net, wil ons nader gaan? As ons gewillig is, sal ons die wysheid tot verlossing ontvang, soos gelees in 2 Timoteus 3 vers 15. So sal ons dan die ongelooflikste dinge denkbaar raak sien. Vra jouself die volgende af:
Wat is my gesindheid of houding, my hartsingesteldheid en benadering wanneer ek die Bybel oopslaan? Is my opinies die dryfveer? Probeer ek my sienings regverdig? Kom ek daarenteen met 'n ontvanklike geindheid na die Bybel? Kom ek met die vertroue van 'n kind, bereid om 'n kopskuif te maak, soekende na die dinge wat God vandag vir my wil sê? Waarom is ons antwoord hierop so belangrik?